volgende op Vat Jou Goed en Trek. Kyk, ek wil jou baie baie graag voorstel aan my awesome spannetjie wat ek hier voor my het. Daar is verskriklik baie foute in die klaskamer en iemand moet nou beheer vat. Reg klas, sit jy vinnig. Ek dink dit sou besef hoe lekker warm dit is om dit te kry. Vat Jou Goed en Trek, vrydag aand 5:30, slegs op kykNET.